Wonderlike storie hoor van 'n vrou wat nie net slim was nie, maar ook dapper genoeg om 'n hele leer te lei. Haar naam? Debora. Sy het in 'n tyd geleef toe Israel in groot moeilikheid was. Die mense het vergeet van God en vyande het hulle bang gemaak. Maar God het iemand gekies om hoop te bring. En dit was nie 'n koning of 'n soldaat nie. Dit was 'n vrou wat onder 'n boom gesit het en na God geluister het. Wag, wag. 'n Vrou wat 'n army lei. Dis cooler as my Ninja Pizza planner en my kampeerkoekie saam. Ek's alreeds 'n leier. My katte luister na my, meestal, en my tamatieplant buig as ek sing. Debora was nie net 'n regter nie. Sy was ook 'n profeet. Sy het God se stem gehoor. Mense het na haar toe gekom vir raad. En toe die slegte generaal Sisera met sy ysterwaens kom, sê God vir Debora: "Roep vir Barak, ek sal vir Israel veg." Barak, soos 'n weerligstraal. Hy klink soos 'n superheld. Maar hy was bang en hy het gesê hy sal net gaan as Debora saamgaan. En weet jy wat? Sy het gegaan, want sy het geweet as God iets sê, dan doen jy dit met geloof. Die stryd was groot. Die vyand het gelyk of hulle gaan wen, maar God het die hemel laat donder en Sisera se leer het in chaos gevlug. Sisera self het weggehardloop, reg in die pad van 'n vrou genaamd Jael. En sy het hom gestop met 'n tentpen. Dis is 'n ninja wapen vir kampeerders. Dis soos God sê, ek gebruik wie ek wil, wanneer ek wil. Jy hoef nie sterk te wees nie, net gehoorsaam en vol geloof. Debora het toe 'n lied gesing, nie om haarself te roem nie, maar om God te loof. Sy het gesê: "Laat die leiers lei en die volk loof die Here." Ek wil ook sing. Dankie Here vir my koekies en kat. Of, dankie Here dat U selfs tomatieplante kan gebruik om my te leer. Kom ons bid saam, maatjies. Here Jesus, dankie vir Debora, 'n vrou vol moed en geloof. Help ons om te luister na U, om ander met liefde te lei en om te onthou dat U altyd saam met ons veg. Amen. Totsiens, maatjies. Onthou, leiers kom in alle vorms. Jy hoef nie 'n kroon te hê nie, net 'n hart wat glo. En dalk 'n tomatieplant wat jou herinner om te groei in geloof. Mag julle vandag soos Debora wees, moedig, wys en altyd naby aan God se hart.